kandidaat prokureurs en aspirant regspraktisyns. Hierdie is jou geleentheid om jou loopbaan 'n opstoot te gee. Solidariteit se werkfasiliteringsplatform is daar om jou loopbaandrome 'n realiteit te maak. Ek wil jou graag aanmoedig om vandag nog jou CV te gaan oplaai op Solidariteit se platform, waar jy toegang kan kry tot regsposte reg oor Suid-Afrika, waarvoor jy kan aansoek doen in Afrikaans op 'n betroubare manier. Ons bied ook vir jou die funksionaliteit aan van 'n gratis CV-bouer wat voldoen aan industriestandaard. Terwyl jy persoonlike inligting invul, is die platform aan die agterkant besig om vir jou 'n CV op te stel wat jy later kan stoor en kan aansoek doen vir ander poste daarmee ook. Jy kan dan met vrymoedigheid aansoek doen vir poste en weet dat die werkgewer niks inligting van jou gaan skort nie. Neem jou toekoms vandag nog in jou hande en gaan registreer vir jouself 'n gratis profiel op Solidariteit se platform by www.solidariteit.co.za.